A learner with ADHD will often appear forgetful, as he will lose things or forget things at home. We'll now be discussing some solutions to this problem in the classroom. The teacher can implement a reward system using points or tokens. It is important for the teacher to give positive feedback and praise wherever possible. The teacher should adapt her teaching styles and provide short, precise instructions for the learner to avoid confusion, and also give shorter activities so that the learner can concentrate on the work for longer. The teacher can make use of a talking stick. This means that the learner cannot talk unless he has the talking stick. She can also make use of a fidget box, where the child can go and collect something that he can play with. It should be something that he can play with, but his attention remains on the class. The child should also be seated in front of the classroom so that the teacher can keep constant supervision over the learner, and also near a model learner that will help them with their work. A good idea is for the teacher and the learner to come up with a warning signal. This means that if the teacher is busy conducting a lesson and he is doing inappropriate behavior, the teacher uses a signal that only he knows. He then knows what he is doing is wrong and will stop. ADHD-leerders kan soms 'n ontwrigting veroorsaak in die klaskamer vir homself, haarself, asook vir die onderwyser. Die onderwyser moet dus sekere strategieë in plek stel om die beste onderrig vir alle leerders, ADHD of nie, te kan bied. Nommer 1, maak seker die spesifieke leerders wat storing veroorsaak op die regte plek in die klaskamer sit. Nommer 2, dra enige instruksies stukkie vir stukkie aan die leerder oor en wees bereid om enige iets te herhaal indien nodig. En derdens, gee vir die leerder 'n voorwerp waarmee hy kan sit en vroetel, maar maak ook seker dat die voorwerp nie aan mekaar sy aandag verg nie. Laastens, hê geduld met hierdie leerders, herhaal alles meer as een keer en maak seker dat die leerder al sy energie opgebruik, sodat hy of sy mooi kan konsentreer in die klas. Onderwyser kan op die volgende maniere ondersteuning bied ten opsigte van assessering. Eerstens kan jy na die prosedures, die formaat, die inhoud en die taal kyk. En ek gaan 'n bietjie oor hierdie 4 punte uitbrei. So eerste, wanneer by die prosedures kom, besluit voor die tyd op die werk wat die leerder moet lees. Maak seker daar's genoeg tyd. Herhaal vrae indien nodig. En dan laastens, gee vir die leerder 'n geleentheid om te rus. Volgende, die formaat. Vir my eerstens prente wat te groot en klein is. Kyk na die font wat jy gebruik. Vir my te veel inligting op die bladsy. Spasieer die prente en teks op 'n manier wat dit nie die leerder sal instel nie. En laastens, maak seker die gedeeltes tussen die inligting is oop. En wanneer by die inhoud van die vraag kom, verminder die vrae wat jy vra per afdeling. En dan laastens kan jy na die taal gebruik kyk. So ek gaan 'n bietjie gesels oor sosiale probleme. Die volgende vaardighede wat belangrik is vir selfgeldiging en die verbetering van sosiale vaardighede kan vir 'n ADHD-leerder aangeleer word in die klaskamer om vir hom ondersteuning te bied met sosiale probleme. So die eerste aspek is die uitdrukking van regte. Die leerder kan geleer word hoe om sy of haar regte te identifiseer, hoe om te artikuleer, verantwoordelik op te tree teenoor sy regte en dan om te diskrimineer tussen die regte van een persoon en 'n groep mense. Dan kan na volgende vir die leerder geleer word van verbale stellings en vaardighede. En dit is om homself of haar regte kortliks uit te druk en bondig en direk te wees. Dan kan ook gekyk word na nie-verbale stellings. Dit gaan oor die liggaamshouding, die gesigsuitdrukking. Jy kan vir die leerder aanleer hoe om van die regte gesigsuitdrukkings en liggaamshouding gebruik te maak. Dan die uitdrukking van uitbreiding. Dit is waar die leerder geleer word om ander mense se gevoelens, ondervindings en opinies te verstaan en dit te kommunikeer deur middel van rolspel. En dan kan daar vir die leerder geleer word oor oortuigingsvaardighede, hoe om te onderhandel en aan te pas by omstandighede en nie-verbale uitdrukkings en innotasies te gebruik. En die laaste ding is jy kan vir die leerder luistervaardighede aanleer sodat hy aandag gee aan ander mense om te praat en wanneer hy in die klaskamer sit om te luister na die onderwyser. So for learning to take place when teaching a child with ADHD, you need to adapt the learning environment for the accommodation of the child. As changing your classroom and how you manage it,
for the child's needs. This will include the structuring, things like structuring or the reduction of stimuli, the things that you have in your classroom that may distract the child, the type of learning material the child needs to be appropriate, and also the rules that you have in your class to accommodate the child with ADHD,